Nuwe produkte wat ons na Nampo toe bring en eintlik al so 'n bietjie voor Nampo en nog na Nampo is ons baie opgewonde oor van die nuwe mielies wat ons kommersialiseer. Ons het 'n uitstekende wit mieliepakket vir die Wes-Transvaal en ons het ook wit mielies wat vir die oostelike gedeeltes baie goed aangepas is. Ons kyk na produkte soos 755 BR, soos LG 31755 BR wat 'n lang groeier is, uitstekende graankwaliteit. Ek dink met hierdie paar nat seisoene wat ons nou gesien het, oesseisoene waar kopvrotte en graankwaliteit 'n groot probleem raak, is 755 vir die boere definitief 'n oplossing. Aan die bietjie vinniger kant, so medium lank groeier, LG 31777 BR, is lekker op die tong, 777. Ek dink dit is 'n buster wat baie goed gaan doen in die weste. Ons sien hy's baie goed aangepas, baie sterk meerkoppig, net soos wat 755 sterk meerkoppig is en baie stabiele opbrengste wat ons kry op 777. So ons is baie opgewonde oor daai twee nuwes, die bestaande witmielies LG 31747 BR en LG 31753 BR is twee kultivars wat hulle self al bewys het in terme van stabiliteit, hoë opbrengs, meerkoppigheid, baie goeie aanpasbaarheid. Wanneer die seisoen opwaarts draai, meer reën en so aan, dan het hierdie kultivars almal die potensiaal om daai beter seisoen te benut met meer koppe wat hulle volmaak en so aan. Wat belangrik is, is om te besef dat deur al die moeilike tye, maak nie saak of goeie seisoene of slegte seisoene is nie, bly ons investeer in navorsing. So ons sit rofweg 15% van ons totale omset terug in navorsing om seker te maak ons kan die regte genetika vir die boer op die plaas gee wat aangepas is vir die area waar hy boer en aan sy behoeftes voldoen. So ek dink dis die heel belangrikste en soos Dani gesê het, daar is nuwe produkte wat ons bring. Daar's bestaande produkte wat reeds goed presteer en ons is opgewonde oor die feit dat ons pipeline van produkte wat ons oor die volgende tydperk in 'n paar jaar na die boere sal bring, is sterk. Ja, dis lekker om by Nampo te wees. Dis lekker om tentoon te stel wat ons hier doen. Dis lekker om met van ons kliënte te gesels hierso, kinders, boere self, die jong boere, dis lekker om met almal van hulle te connect, net deel te wees van Nampo. Van die ander nuwe produkte wat natuurlik goed presteer, is ons geelmielie pakket. Ons het twee nuwe geelmielies, LG 31 664 BR en LG 31 668 BR wat in die ooste besonder goed aangepas is. Ons wen proef op proef op proef met daai kultivars. Ons baie opgewonde oor hulle. Op die mieliekant is dit goed waaroor ons baie opgewonde is. Dan het ons sonneblom, Clearfield Plus sonneblom, Gandalf. Dis 'n bietjie van 'n volksvreemde naam. Definitief een wat jy gaan uitken as jy hom op 'n katalogus of op 'n langs die land sien. Gandalf is 'n Clearfield Plus sonneblom met ongelooflike potensiaal. Ons sien in hierdie seisoen opbrengste tot en met 3 ton per hektaar wat vir sonneblom baie goed is. Op die konvensionele kant van sonneblom wat nou nie onkruiddoder weerstand het nie, het ons LG 50745 en LG 50746 wat uitstekende presteerders is wat nie net kompeteer met die beste oppositie kultivars nie, maar in die meeste gevalle beter presteer ook as die oppositie. En dan het ons natuurlik ook korings waaroor ons baie opgewonde is en wat baie goed presteer. Korrek. Veral as ons in die Wes-Kaap mark kyk. Korrek. Ons het in die Wes-Kaap het nou net geplant. Die Noord-Kaap besproeiingsgedeeltes gaan nou plant. In die Wes-Kaap is ons besig om geweldig mark te wen. Bloot net as gevolg van goeie produkte wat ons in die mark aangestoot het. Ons beplanning is definitief om 'n groot rolspeler te wees. Ons doelwit is nooit om 'n ander maatskappy te probeer seermaak of uit die mark uit te werk nie. Ons doelwit is altyd om waarde toe te voeg tot landbou, tot ons boere, om seker te maak dat hulle meer winsgewend kan wees en dat hulle volhoubaar kan boer die toekoms in. Ons kompeteer met onsself en maak seker dat ons die beste produk vir die boer op die mark kan sit. Sojapakket is ook goed, baie goeie sojapakket. En dan is daar 'n paar ander gewasse wat ons ook kan deelneem, soos luserns, havers, raaigrasse en rog. En ek dink ons het 'n lekker pakkie wat ons vir die boer kan bied op die plaas, nie net vir een seisoen nie, maar vir wat ook al hy nodig het in sy rotasie soos wat hy boer. Ek dink iets wat interessant is, Eugene, is ons was die eerste maatskappy wat Intacta Roundup Ready 2 Pro sojas in die mark aangestoot het. Ons het 'n jaar voor die ander maatskappye die nuwe tegnologie gekommersialiseer. Ons is trots daarop. En soos Eugene sê, dit maak deel uit van 'n baie kompeterende pakket. Waarskynlik een van die beste pakkette in die mark.